Goeiemôre aan almal. Janie Ekkerkowes is op pad hier so na ons favourite plaasdam hier in Pietersburg. Ek kyk hier na die naweek se visvangtrip daar in Zenen waar ek geblank het. Ek besluit nee, ek kan nie die jaar so afsluit sonder 'n visie nie. Nee, ons het gou-gou ons laaste visvangtrippie gegou. Net vinnig hier af en na ons dam toe. Gaan ons maar net gou-gou kyk wat kan ons daar vang. En vinnig 'n videoetjie vir julle opsit. Ek glo ons gaan gelukkig wees. Ek sien die weer is alles heel alright hierdie kant, jy weet. So dit lyk daarom nie bad nie. En kom ons gaan kyk wat kry ons al by die dam. I'm driving down an empty freeway. No waiting for the light to change. I'm seeing the sunrise behind me. Probeer nou maar by ons favorite plaasdam. Kyk of ons iets hier kan kry. Weer is lekker koel, cool, is nie warm nie. Sien, die dam het 'n bietjie baie water verloor, jong. Hy is glad nie waar hy altyd is nie. Daar sy. Ek het julle gesê, ek gaan nie blank. O, toe maar, daar gaat hy. Gaan maar terug. Nee, nee, is alright, ek het hom. Ok, ek het nie geblank einde van hierdie jaar nie. Ek het gesê, ons gaan iets vang. Kijk, wat ek weet is, die groter bass gaan ons het dieper in die dam in kry. En, ons het nou nie die boot hier nie. Kleinkies is maar hier op die kante, maar, so kom ek hom al bykie kleiner gaan met die aas in die goed. Net om te kyk. Alles het maar so 800 gram bessie wat ons uithaal, dis ook fyn. Enige iets sal doen vir die einde van die jaar. En ons gaan traas hierdie blou domientjie. Waarom? Hulle werk gewoon ook baie lekker. Ons kry hom hier op, so. Kijk, kom eens kijken. Ek weet eers nog hierdie gat hierso. Nee, die is so probeer tussen hierdie grasse hier.
Daar's hy. My heer, ek het skaars gegooi met daai blou demientjie. En toe is hy daar. In hierdie grasse hoor. Sê vir Koos hulle is in die grasse. Hy is klein mense, hy is klein. Maar hy is daar, hy is nummer 2 vir die dag. Op die blou domientjie wurmpie gevang. Ag wat ek die eerste kaas gooi met daai wurmpie daar tussen die grasse. Toe voel ek ewes hierlik net daar gat uit, toe vat hy vir hom oor. So daar is hy. Hier is nummer 2. En ek moet so laat sak, om te los ek hom. Ek net sak, en toe voel ek begin hy aan hom te plik. Amper. Ek het hom duidelik gevoel, hoe plik, en hy nie kom mis nie, dis die fucking probleem. Okay. Wait. Ja, yes, net toe hy wil uitkom. Hy het net toe ek hy fok. Oké, maar daar is hy, daar as jy ook nou jou, op die jerkbait. Net toe ek hy fucking alles wil uithaal. Het seker hy klein, sille kleinkie wat daar by my so gepeter het. Oeh, jy sy kom goed gehaak hoor. Oké, okay, neem was reg, allemaal net versigtig al af, het jou messe of... Ek het tang nie so. Wat het jy op daar? Daar is hy, daar het Kobus ook nou jyne uit. So ek het uit, jy het een uit en Henry het, is net Arbo Jozansen en nog nie, maar sy daarom ten minste ene verloor op die kant, so dit tel. Maar kyk, is allemaal hierdie size bassies, ne? Oké, daar is hy. Nee, ek moet Kobus gaan, soos hy sê, call it a day. Ons het daarom elkeen paar besse gevang, een of twee verloor, dat nie groot is nie, maar tenminste blanco is nie einde van hierdie jaar nie. So jy kan maar sê, ons gaan hierdie jaar uit met die visie. En dan kan ons maar volgende jaar kyk. En dan natuurlijk nou ja, volgende jaar begin Maartman leid die groot seetrip van ons nou voor, wat ons nou daar by die see weer gaan probeer, daar by Belito's omgevings en dan daar in die omgevings daar rond so, ja. Nee, daar gaan nou oordentlike video ook nou nog kom vir die trippie. Maar ja, mense, daar gaan jy dankie dat julle kyk. En dan sê ons julle maar, ja, ek denk ek gaan dan nou eers hier volgende jaar wees.